Goeiemiddag, ek is Jackie Jandry met die 4 uur nuus op RSG in die bulletin. Die Wes-Kaapse minister van onderwijs en vervoer besoek die toneel van vanoggend se busramp. Sasol sê, 'n ondersoek is begin na vanoggend se ontploffing en brand by sy aanleg op Secunda. En die skrywer en voormalige hoof van die WVK, Wilson Wandla Mgatla, is in Durban oorlede. Die Wes-Kaapse ministers van onderwijs en vervoer, Donald Grant en Robin Carlyle, het in Reenendal naby Nysna in die Suid-Kaap aangekom na vanoggend se busramp. 14 skoolkinders en die busbestuurder is dood toe die bus in 'n rivier beland het. Hulle was op pad na die laerskool Reenendal toe die busbestuurder vermoedelik beheer oor die bus verloor het. 42 kinders is in die hospitaal op Nysna vir ligte beserings en skok behandel. Tanya Krause berig. Op die toneel van die ongeluk was die provinsiale minister van onderwijs Donald Grant na in trane toe hy sy medelee aan die familielede van die slagoffers uitgespreek het. Is hulle gaan 'n behoorlike ondersoek loods om uit te vind wat presies die ongeluk veroorsaak het. Die ouers van kinders wat oorleef het, sê hulle vermoed die busse remme was foutief. Hulle glo dat die bus oorlaai was. Grant en die provinsiale minister van vervoer Robin Carlyle gaan ook binnekort die slagoffers se gesinne besoek. Tanya Krause, SAK News, Reenendal. Die Wes-Kaapse Departement van Gesondheid het intussen gesê die uitkenning van slagoffers sal vandag en môre plaasvind. Lijkskouing sal ook gedoen word. Sasol sê 'n ondersoek is begin na vanoggend se ontploffing en brand by sy aanleg op Secunda. Een werker se knie is gebreek en 5 ander is onder mediese behandeling. 'N Woordvoerder, Notemba Norwana, sê die plaaslike gemeenskap om die aanleg is nie deur die brand geraak wat na die ontploffing uitgebreek het nie. Die westelike gedeelte van die gasaanleg het tydens die ontploffing aan die brand geslaan. Sy sê, Sasol se nooddienste was onmiddellik op die toneel en die situasie is onder beheer. 'N Mynwerker is in 'n rotsstorting by Shimmer en Jack Tower Lakoya myn in Noordwes dood. 'N Woordvoerder van die NEM, Lesiba Shishoka, sê die voorval het net na middernag plaasgevind. Die liggaam van die mynwerker is reeds uit die myn verwyder. Dit bring die getal mynwerkers wat sedert Januarie aan diens dood is op 91 te staan. Shishoka sê die myn is gesluit totdat ondersoeke afgehandel is. Die Suid-Afrikaanse Kamer van Mynwese sê die gemiddelde swart eienaarskap in die sektor is 28%, wat hoër is as die 26% wat die regering as 'n teiken vir 2014 gestel het. Die Kamer sê volgens die handves besit geen lid van die Kamer van Mynwese minder as 15% nie. Sommige lede besit 50% of meer met 'n gemiddeld van 28% waarvan 6 bemagtigingsmaatskappye is. Die parlement hou openbare sittings oor die gewysigde handves wat daarop gemik is om die mynbedryf te transformeer deur eienaarskap aan swart mense oor te dra om ongelykhede van die apartheidsera uit te wis. Die polisie in Kaapstad het 'n ma en haar dogter in Menenburg op die Kaapse vlakte in hegtenis geneem in verband met die besit van onwettige dwelmmiddels ter waarde van 500,000 rand. Die polisie sê hulle het na 'n wenk 'n klopjag uitgevoer. Die polisie het in die slaapkamer van 'n huis afgekom op heroïn, tik en mandrax tablette. Die verdagtes verskyn môre in die Athlone Landdroshof op aanklagte van dwelmhandel. Die skrywer en voormalige hoof van die Waarheids- en Voorsieningskommissie, Wilson Wandle Magadle, is in Durban oorlede. Sy dogter Simbili sê die 77-jarige Magadle is maandag in die eThekwini Hospitaal dood. Sy sê hy is die afgelope tyd gereeld weens hartprobleme in die hospitaal opgeneem. Hy was 'n diabeet. Magadle was 'n sekuriteits- en intelligensieamptenaar wat verskeie rolle in die ANC en die polisie vertolk het. Hy was ook 'n digter, storieverteller en filosoof. Sy dood val saam met die publikasie van sy boeke in Kanada. Magadla se begrafnisdiens sal maandag in die Mpumalanga Township gehou word. Die voormalige Libiese ambassadeur in Suid-Afrika, Abdullah Al-Subedi, het die situasie in Libië beskryf as die begin van die einde van 'n era vir die land se mense. Dit is nie bekend waar die Libiese leier Muammar Gaddafi hom bevind nadat rebelle gister sy vesting na daalange gevegte in Tripoli gestorm het nie. Al-Subedi sê dit is hoogtyd dat dinge in Libië verander. Hy sê dit is net 'n kwessie van tyd voordat Gaddafi aangekeer word.
Hy het bygevoeg dat hy hoop die Libiese leier gee oor voordat nog bloed vergiet word. Alsobedi sê, Libiërs het die afgelope 42 jaar genoeg gelei. Ten slotte weer die woofnuus. Die Weskaapse ministers van onderwys en vervoer, Donald Grant en Robert Carnile, het in Reenendal naby Nysna in die Suid-Kaap aangekom na vanoggend se busramp. Dit aan die einde van die nuus onder redaksie van Judith Libbe en Brenda Balo-Stein. Die volgende bulletin op RSG is vanmiddag om 5:00 by die nuus hooftrekke om 4:30.